My broer, my YouTube comments of whatever mens dit noem, was nou gespam gewees. En ek sien heeltyd, broer, ek sien heeltyd die ding word gespam deur dieselfde song waar ek op moet react. Dis dieselfde name wat ek kry. Toe dink ek myself, okay, nee, wag. Jy wil die move gaan uitcheck, verstaan jy? Want ek gaan kyk wat gaan hier aan, want hoe kom is dit dan nou aan mekaar, like, sommer net so my broer, dit gaan sommer, gaan die comments op hy een so, en ek is like, okay, cool, en die, like, funny comments is like, nah, hulle weet die, hulle slaap op julle, ek is like, okay, cool, hoe slaap op julle? So Chucky en De Niro featuring Miles, Switch Up, ek gaan nou dit uitcheck my bro. Kyk ons, wat sê julle? Is daar 'n rede hoekom julle my is daar 'n rede hoekom julle my comment section gespam met maas kinders? Maar ek gaan nie nou nog 'n lange intro doen nie, maar kykie, doen jou ding. Dat ek gaan uitcheck wat sê Chucky en De Niro, Sweets Up featuring, is it Miles? Produced by Nafasa Beats. Is it dit? Sê ek het reg? Ek hoor julle is van die eerste review, maar as ek kinders. Miskien kostiek ek ook uit een van die dae, mens weet jy. Wat kykie, nog lang dinge nie. Ons check die move uit, wat sê Chucky hulle, maar ouens, die dinge 2 minute en 14 secondes. 2 minute en 14 secondes, maar anyway. Kom ons kyk, wat sê julle. Laat ek net check of al my goed is in orde is voor ek aangaan hier so. Okay, daar is 100. Oh, fuck. Maar welkom by die Wild & Paul Reaction Channel. Op die channel appreciate ons die ryme. Dis al wat ek kan sê. Daar is die move. Ons doen die ding. Sakken zeker al je mans, hoe staan zo boven vanavond en misschien nog kans. Ik kan ik haar dan vallen en lijkt ze drommels nog af en ik blij in een rong, want ik move aan. Zieke maar boning, me noem hem kap, don't fuck bij de loven, pokken van lak. Ik blijf aan mijn zak, mijn vlaggen, mijn hand, die vlaggen, ik game je van jou stiek net. Kunnen nog aan bouwen, zoek alles vandaag, mijn biljonair uit. Maar se kinders is julle ernstig nou. Ek kan nie eens hoor wat jy sê nie. Die hele song distort. Maar julle slat my hele comments van react op die song. Nee man, ouwens man. Maar anyway, diese channel waar ons die ryme appreciate, so ons gaat nou weer terug om te gaan luister wat julle sê. Sakken zeker al je mans, hoe staan zo boven vanavond en misschien nog kans. Ik kan ik haar dan vallen en lijkt ze drommels nog af en ik blij in een rong, want ik move aan. Zieke maar boning, me noem hem kap, don't fuck bij de loven, pokken van lak. Ik blijf aan mijn zak, mijn vlaggen, mijn hand, die vlaggen, ik game je van jou stiek net. Kunnen nog aan bouwen, zoek alles vandaag, mijn biljonair uit en ik naar plak en dan zien hem ik stap, ik zijn vlag. Inaga beat, maar takken nog van Chaldies, ik het aan plak, niemand kan met die beat, die jongens zijn sok, met corona zijn line is alles een dans, maak alles nog gang. Zou weer beat en ik maak met kak, als je weet dan moest ik in lijkt tussen maas, push, ik doe met mijn broer, hoe, blijf op push. Ek gaan nou die verkeerde ene wees, weer, as ek eerlik is. Dan is ek die verkeerde ene, maar julle, like, slat hier kop my broer man.
Nee man. Nee man, ouens man. Ek is like, yo, die ouens laat 'n man overtime werk so. Like seriously. Dis hoe ek gevoel het. Like, yo, die manne is like, nee, klas, kom ek gaan react daarop. Oh my word. Yo, ek weet nie wat ek moet dinkie my bro man. Mas maak alles nog van, zou wie weten, ik maak met kak dat de witte moest ik in lijken zijn maas in push. Ik ken het van mijn broer op hoe, blijf op positie move, ik het amper een frik in de stoel. Body van skaatsen, weer van die hoes, te hit op een eigen frik. Toen night zit, gaat in het doen, ik kom met de fight. Brief kom met rest, rap in de life, zin niet te hebben een site. Bang voor via een eigen slijt. Ons wil ik kip zal een nijmen, en mij brengen stoom, maar hij op zijn dak. Hier is een dak, sluit je kadag, ze via nu hard. Ik vind dat blijf ik zo in de bejaard. Dus ik kan staan voor de kat, dus ik praat, ik kan niet kip zijn. Ik wil nog iets vragen. Die ouens wat nog saam met julle gekom in dit. Is dit julle brasse die? Of wie is dit ouens? Nee man, kyk hier man. Is dit julle brasse gewees wat vir julle is wat julle voor gesê het, jy gaan sê by man se channel, jy moet gaan react op ons number. Dis die ding man, like nou react die want die reactors wie ek ken, is Brico op Lirieke, is King B, dit is Lekker TV, en dan is daar nog ene wie sy naam ek vergeet het, en ek vraag groot verskoning daaroor. Dis al like channels wie ek op die oomblik ken, wat Afrikaanse rap doen. Maar dan moet sy ten minste weet, nee, my song, nee, die ou kan, nee, ek kan enige tyd daar breek. Nee, man, ouens, man. Maar as appreciate die rhymes, my bro. Ons wil ik kip zal een nijmen, en mij brengen stoom, maar hij op zijn dak. Hier is een dak, sluit je kadag, ze via nu hard. Ik vind dat blijf ik zo in de bejaard. Dus ik kan staan voor de kat, dus ik praat, ik kan niet kip zijn zit aan. Hou met ouens, wat je van van. Machiavelli shit. Wat is dit? Zie me die stoel voor zij, zie me die stoel voor zij. Ja, ik maak zo bij man hoe zin en schrik van de baan door mensen die af en hoe de boel is kent en mama in church en neem mijn bloed en cool op yo maar lief aan ons in taba so this how we raise and how we go live in the house we days ain't fail around sleeping in chance and fast when careful over here we don't look back we look up hard I'm hungry like with a kid by doing with catch and flow and breakfast time Chinese and this and coordinate. Ja, dat dog, het klink die ouens het die ding in 'n badkamer rekord. My bro, kos maar klaar met die. So my brothers are dying cold, we see be Fred, the woman down, all the vibes in this blue way in the ghetto. Kijk, julle moet my nie verkeerd verstaan nie, né? Ek het dieselfde gesê op Dilly van die Wales song as 'n perfekte song gewees. Maar net die kwaliteit van die lirieke, net die kwaliteit van die vocals was like, Nou dis dieselfde op die song. Die hele song, die stoor, die vocals gaan 'n mens niks van hoor. Ek het nie gehoor wat hy Engelse bra of was hy ook van UK. Ek het nie gehoor wat hy nou gesê het nie. So daar is die ding, julle wil ek moet react op die goed, maar sodra 'n mens eerlik is daaroor en as julle kwaad, so nou, ek hoop julle vat die ding personally, ouens. Maar moet nie vergeet om te subscribe, man, se kinders. It's Walden Paul, daar